vis? Is dit 'n olifant of dalk 'n vrus vol struis? Is dit 'n trein? Is dit 'n trein? Is dit 'n interplanetêre vliegmasjien? Is dit 'n bus? Is dit 'n berg en wolk of dalk 'n OVV? Is dit 'n maan? Is dit 'n maan moderne interplanetêre vliegmasjien? Interplanetêre vliegmasjien. Kom maak ek oorlog hier of kom dit teer in my? As hy wil weg, sien ons om weg daar in sy interplanetêre vliegmasjien. Die wind lawaai, lyk daar met taai, hy kom verwoesting saai. As hy sy gal, hy het sy gal moderne interplanetêre vliegmasjien. Is dit vir jou? Is dit vir my? Is dit 'n nuwe karel? Kom my vry, wil hy iets sê? Wil hy iets hê? Interplanetêre vliegmasjien. My ou is vaal, kom hy my haal. As hy 'n springbok vleuel, dan sal ek val vir daardie mal moderne interplanetêre vliegmasjien. Dit is geen olifant en ook geen vrus vol struis. Dit is geen rein, dit is geen pen, dit is a... Die interplanetêre vliegmasjien het in 1923 in Oudtshoorn geland en C. J. Langenhoven of sagmoedige Neelsie was ooggetuie daarvan gewees. Eindelijk die eerste stukkie wetenskapsfiksie in Afrikaans en het was baie lekker gewees om 'n musiekblyspel daarvan te maak. Nadat hy nou op Oudtshoorn aangekom het, Lulurai, loop hy 'n bietjie in die gereg vas, want op Venus, waar hy vandaan kom, ken hy so iets soos boetekaartjies wat hy toe vir sy ruimtetuig gekry het of... so iets soos 'n paspoort wat 'n ou in 'n land inkom nie. En hy word eintlik van die aarde al weggejaag. Maar hy word dan later weer verwelkom en dis eintlik die regering wat besluit hy kan nou maar weer bly. En dan neem hy die mense vir 'n vinnige reikie na die maan toe, want dit sal sommer baie gou wees. Venus is 'n baie lange rit.